Ag oh, jy lek is net dien en is my 'n groot voorreg en 'n groot lekkerte vandag om te sit saam met letterlik 'n rugby legende wat nie net as rugby speler bekend is nie, maar ook in die mediese veld al sy stempel afgedruk het. Dis natuurlik een van ons wonderlike gaste en legendes wat saamgaan op die Rugby Cruise in Februarie 2023 op die 24de Februarie. Janie Du Plessis baie welkom. Baie baie dankie, Janie. Dit is reg lekker met jou te gesels vandag. Dit is my lekker om hier te wees en uh Jous self mylek kom uitgenooi te wees om op die boot te gaan. Ons sien regtig uit daarna dat jy ons join op hierdie bootvaart. Nou jy kom natuurlik van 'n plek wat bietjie kouer is as Pretoria. Jy kom vir die Vrystaat af Bethlehem, daar gebore en getoe. Ja. Ja, <laughs> kyk ek dink nie ek gaan Kaalbos op die ehm um, boot loop nie want dit is te koud om Kaalbos te loop. So ek gaan maar net ek gaan ek gaan, nie, ek gaan nie ek gaan nie sê ek is ek is nie 'n goeie swype nie. Ek gaan maar net sê dit ek is nie gewoond aan onmentleer en nie want daar trek ons maar dik aan dis parket in die winter. Maar jy weet wat se grap hulle al altyd maak oor die Vrystaatters, die boere. Die manne van die Vrystaat, hulle is altyd kousontrekkie twee konfook <laughs> ouers. <Koesteruk aan. laughs> <laughs> Dis die die feit, die die regtig hoekom dit snaaks so, is so, is ek dink dit is baie meerendeels waar. So dit is Maar ek ken iemand van Klokkelaan wat dit doen. In die môre van die winter is sy in sy kortbroek. My maak hom van Klokkelaan af. So ek ken Klokkelaan ook goed. Dit is dit <laughs> exactly. is ook daar daar by die kalender vuur langs die stoet. Dit is vrek koud daar. Ook. Okay, exactly. Sien so, jy net die koue en jy weet uh, waar jy vandaan kom, maar ons praat nou oor waar ons vorentoeheen gaan natuurlik wat die bootvaart is, maar die reis tussenin was vir jou nog interessant gewees. Ek meen na nou, skool het jy gaan swat. Um in die mediese veld en ons het nou die vandag te oorgesels het jy maar ek dink is fascinerend dat iemand wat so sukses van sy rugbyloopbaan kon maak ook besluit het om te gaan te gaan swaat en in 'n mediese veld. Nee, weet jy ek ek het eers eintlik geswaat voor ek begin rugby speel het en ek kan nie eintlik die krediet daarvoor nie. Ek dink is eerstens 'n um, groot genade van die Here mm -hmm. en tweedens dalk amper meer belangrik in hierdie geval het ek 'n baie kwaai ma en sy het net gesê <laughs> luister nie jy gaan absoluut niks doen as jy nie klaar gestudeer is nie en uh, ja, ek bedoel my ma My ma het eintlik sy het net baie fis gesmaak daai tyd en dit het my dit het my gepla, want jy wil jy wil jy wil doen wat jy wil doen maar dit was baie goeie raad en ek is baie dankbaar daarvoor. Wel daai you het jy vir jou 'n goeie loopbaan geskoei wat jy vandag natuurlik weer eens in spesialiseer. Ek I meen jy jy kan jou jou lewe lê in in die mediese veld maar inbetween het jy ongelooflike suksesvolle rugby loopbaan wat jy ook kan terugkyk en kan sê Weereens dink ek weet ek nie of ek die krediet moet voer of nie ek dink ek was net gelukkig om in om, om in 'n lukke span te speel. Hmm. Rugby is uiteindelik tog 'n span sport, so jy kan nie op jou eie iets wen nie. Hmm. En Maar jy was deel van die Cheetah, da die Cheetah span. So die manne daar was Dit was ons was tight gewees. Ons was so so ons was baie goeie vriende en Aha. ek dink dit was dit was sentraal tot ons sukses. Ja. En natuurlik het ons 'n baie um, dinamiese jong afrigter gehad. Hmm. Um, ehm um, genoem Rass Erasmus wat ja. uh, toe ook verder gegaan het en baie goed gedoen het. So ja, ek dink dit was 'n baie dit was so soos, soos enigies in die lewe ehm um, baie baie redes <coughs> vir die sukses. Ja. En mense kan terugkyk daarna en eintlik glimlag wanneer dit ons lekkerte. Natuurlik. Kyk as jy het natuurlik gespeel vir die ehm um, vir die cheetahs. Maar later het jy begin jou span rigting verander. Wat het daar gebeur? sien dit was so koud in die Vrystaat <laughs> ek ek wou ek wou daarom net bietjie die warm deel van Suid-Afrika ehm um, ehm mm. um, gaan ont ont ontkein. Nie ontkein. Ontkein. Ja, <laughs> ja, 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 ja. Ontkein, dankie vir jy help. Ehm um, ja, ek is toe na Taaltoe. Ehm mm. um, ek is na Taaltoe eintlik en terug terug skouend is dit 'n is dit 'n goeie besluit gewees want my pa was siek. My pa het pokkins en 'n siekte gehad. En as en my boetie het gespeel of Bismarck het gespeel vir ehm um, uh, hy het gespeel vir Natal in uh -huh. um, dit was net 'n goeie geleentheid om soms te speel. Jees. So ons het vir 10 jaar eintlik wonderlike familie tyd gehad wat ons baie onwaarskynlik sou gehad het as ek en hy op skoolplekke het. Ja. As jy nie daai skuiw gemaak het nie. Ja, saam in die huis gebly, lekker Lieflik. die see gesien, daar baie gaan swem en ook ook in 'n baie baie goeie span gespeel uh en dit was lekker om saam saam met sulke sulke goeie rugby speurs ja. te kan saam speel. Wat het jy toe nou laat besluit om bietjie verder as dit te trek want jy's van daar af Frankryk toe Montpelier? Ehm um, nee Frankryk het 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 ehm het 'n mens verryk in ander in ander opsigte mm. maar in 'n rugby sin was dit bietjie frustrerend. Ehm um, maar ek dink hoekom 'n mens uh, dit ehm um, hoekom 'n mens daai pad geloop het is baie ouens het dit gedoen en dit en en natuurlik is dit is dit 'n uh, avontuur om nuwe plekke te sien ja. en nuwe kulture te ervaar. So ja, Frankryk was baie goed in in daai opsig en en ja, ek bedoel wie se gedink het ek kan Frans praat en klomp, nee. klomp jare daar gewees en dit was dit was vreklek gewees. En ek dink dit is baie se Afrikaanse spelers wat oor gaan Frankryk toe. Ja. Ehm um, sien hulle mekaar se nou en dan daai kant of is elke mal met sy eie familie besig. Sy loop aan. Ek dink wel mense doen moeite om mekaar te sien want onthou om, om Afrikaanse praat in die vreemde is is amper om soos die lotte te wen vir <laughs> alles in die ysmis. Uh ek sê altyd vir die Franse, hulle moet eintlik Afrikaans leer praat want dit is dis die taal wat hulle eendag in die hemel gaan praat, dan lag hulle net. Ehm in eh ja, ons, mense doen moeite daaroor, so, want op op ver van jou eie familie af word vriende soos familie. So, ja, dit ja. is baie waar. Dit is baie waar. So wanneer mense met musicals in die musiekindustrie, weet ver reis en jy word 'n familie wat letterlik saam op die pad is en elke kant op dieselfde voorhoog uitstap en dis maar dieselfde met rugby. Ja, ek ek, ek vat 'n woord af voor. Ek dink ek ek, denk, ek, so, ek sing heeltemal te lelik om enigiets daarvan te weet maar <laughs> ja, dit, dit dit maak my sin. Toe maar wat ek weet nik, well, ek weet nie genoeg van rugby af nie, so kan nie saam praat nie, <laughs> maar jy's 'n ekspert op die veld. Maar wat vir my interessant is is, um jy het 70 keer uitgedraf vir die Springbokke. Jy het um nooit dit verloor in Engeland nê, maar dit was nie net Engeland gewees nie, en daar was ander lande ook. Ja, sien. Ja, ek vir skye maar. Soos ek nou vir jou gesê het, soos, soos ek nou vir jou gesê het, ek was baie gelukkig om in om in 'n tyd te speel waar dit ja. net groot spanning was en ek yes. wil want soos ek sê rugby is 'n is 'n absolute spansport en mm. jy jy kan maar net jou jou deel doen, maar ja. um bro die Springbok span in, in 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 die tyd wat ons gespel het, was just, jy het groot spelers gehad die ja. beste in die wêreld. So Ja, ons is gelukkig. Ek was gelukkig om nooit in Engeland te verloor nie, wel eens te verloor nie, ook nie in Ierland te verloor nie. Ja, ek het een keer in Skotland verloor, maar ek het ook in Japan verloor. So ja, hou dit maar stil. <laughs> ja, mense praat inderdaad oor dit jy het in Japan verloor nee. nie. Maar ek glo Suid-Afrika het die beste rugbyspelers, die beste dokters. So, ehm, um, seerose blink toekoms nog steeds vir ons vorentoe. En um, ek dink jy's jy's jy 100% reg. Ons is South African, proudly South African. Moes <laughs> jy uit aan die boot vaar? Hierdie boot vaar natuurlik volgende jaar 20 2023, 24 Februarie en ons gaan jou op die boot verwelkom hier ek, by Cruise. Was jy ooit op 'n op 'n cruise boot gewees? Ek, nee, ek was nog ek was nog nooit op so 'n trip nie, so ja, ek sien eintlik regtig baie uit. Ek uh, sien natuurlik baie uit ook om ehm um, ou ou vriende bietjie raak te loop, so yes. mense sien mekaar nou min was jy besig geraak? So Dit is so. So ja, dit dit ek sien baie uit. Mag ek vra nou weer die eerste uitskryf om te sien? Uh, ek dink miskien sekerlik Victor. <laughs> so as jy hulle soek ergens op die cruise, en kruis en ons kry hulle nie, gaan ons jy daar eenkant in 'n hoekie kry waar jy hulle saam kuier 'n bietjie opvang. Ja, maar ek bedoel ons gaan ons sal seker maak ons gee alles vir vir die mense so. <laughs> hulle hulle weet. kan ons maar plot oor die oggend. <laughs> ons doen. weet jy's glad nie menskinie. Janie's 'n groot voorreg om vandag met jou te gesels. Ons sien uit om op die boot om jou op die boot verwelkom en ehm um, en dankie dat jy saamgaan. Ek gaan musiek maak. Julle gaan regtig gesels en ons gaan net 'n great tyd hê. Dankie, dankie, dankie. Ehm ek kan soms sing op die liedjies wat ek ken. Okay, dis 'n deal. deal. Ons skroop. Kom maar. Janie de Plessis hierso. Ry bootvaart direk by Cruise uh, 24 Februarie 2023. Ons sien jou daar en ons sien julle ook daar. Kry nou jou kajuit vir die rugby bootvaart van 24 Februarie 2023 na die Portugese eilande. Kom kuier saam met Victor Matfield, Danie Gerber, Nass Botta, Robbie Wessels, Nedin en vele meer. Kontak Karin nou by 082 893 7836. Sien jou daar.